Ja, hulle is regtig vir my die twee sagste mense wat ek ken. En toe ek die woord in die woordeboek gaan opsoek, toe is die sinonieme daarvoor gematig, kalm, goedig, teer, vriendelik en stil. En dit is regtig vir my 'n beskrywing van Isak en Elzaan. Having a soft heart in a cruel world is courage, not weakness. My wens vir julle is dat julle altyd so sag sal bly. Maar ook dat julle sagte woorde vir mekaar sal hê. Dat daar sagte banke in julle huis sal wees waar almal altyd sal welkom voel. Mag daar eendag sagte kinderhandjies wees wat ontdek. Mag daar altyd vir mekaar sagte woorde wees. En mag daar altyd sagte agtergrondmusiek speel. En mag julle altyd so verlief op mekaar wees soos wat julle vanaand is. Isak Elzaan, ek glo met my hele hart, op grond van wat julle gesê het vir my, dat God die een is wat julle by mekaar gebring het. En julle is al twee prachtig in eie reg. Elke een van julle, julle eie mens. In sommige dinge, dink ek ook radikaal verskillend. Maar saam is julle nog beter as die enkeling.